En ek gaan so terug en ek wil vandag sê dat iewers was daar 'n oupa wat vir daai seun, vir daai pa, 'n oupa Grootjie wat vir daai pa 'n bier gegee het en daai oupa en daai pa het vir die oupa het nou vir sy seun gegee en so gaan dit aan en elke een wat vir die ander een geleer het om te drink is net so skuldig soos die persoon wat die dag dood verongeluk het. Want die oupa wat langs daai graf staan kan vir almal sê, Here, waarom het hierdie gebeur? Oupa, as jy nie daai eerste keuse gemaak het om jou seun te leer dat dit oukei is nie, maar kom ons vat dit nou 'n bietjie verder terug. Iewers was hulle in 'n kerk en daar het 'n prediker voor hulle gestaan en vir hulle gesê dis oukei. En daai prediker het die volgende voorbeeld gebruik dat Jesus het water in wyn verander en na die tyd seker by 'n partytjie saam met hulle gedrink, want dis mos populêre predikers. En ek wil vanoggend 'n stelling maak en julle moet my hart